Verduidelik. Ek gaan graag nou vir julle verduidelik hoe werk hierdie Bohr-notasie diagram wat betrekking het tot die periodieke tabel. Dis net 'n kort illustrasie net om seker te maak dat alles reg werk. So wat ek gaan doen is ek gaan hierdie diagram heeltemal laat verdwyn deur die clear configuration diagram knoppie te druk. As ek hom druk, dan sal julle sien alles verdwyn. Dan gaan ek sê create configuration diagram en die kode skep die Bohr-notasie elektron konfigurasie diagram. Dan wil ek hom graag voltooi met enige element, daar's 118 in die periodieke tabel, om vir julle te wys hoe dit werk. Ek gaan kies show element, dan gaan daar 'n combo box opkom met die elementname. Ek gaan begin deur die heel laaste element te kies, dis oganesson wat 118 elektrone het. Ek kies hom en ek sê wys hom vir my in die diagram. Soos julle sal sien, dan is die hele ding voltooi. Daar is al 118 elektrone in die 7 orbitale soos wat dit bestaan in die periodieke tabel. Ter illustrasie gaan ek dit nou weer verander. Ek gaan sê clear element, dan maak ek die diagram skoon en ek gaan kies 'n nuwe element en ek wil sommer carbon hier kies vir illustrasie doeleindes. Hy lê nogal redelik bo, ek dink hy is 18, daar, ons kyk vinnig, waar is hy, hy is 12. Ek sal nou carbon kry, daar is carbon, hy sê 6, en dan sê ek show element, dan sal julle sien die Bohr-notasie wys die elektrone wat in die eerste en die tweede orbitale lê. En dis te werk baie mooi. Ek gaan sê clear element, dan maak ek hom skoon en ek gaan dan uit die program exit. Dan is alles weer waar ons begin het.